Goeiemôre julle, welkom, ons is weer terug aanlyn. Ek moet julle sê, load shedding het vir ons ondergekry laasweek, met hierdie vroeë load shedding met al die internet wat af is, en ja, dit is nie lekker nie, maar nietemin, ons is weer terug. Welkom, en ek hoop het gaan goed daar by julle, hier by ons, soos dit behoorlik vandag, dit is so lekker, en dit is bitter lekker, ek geniet dit so baie, is my lekker om te sien hoe die seisoen nou ook verander, en hoe ons reg maak vir die somer, nee, dit is wonderlik. Juanita, welkom vir julle, welkom, Jolandi, welkom vir julle, Bennett en Annette, welkom vir julle, lekker om vir julle ook hier vanoggend te sien, Emmy, goeiedag, James, baie welkom, Elsaby, welkom vir julle, Cathy, hello, en Elsie, so lekker om vir julle allemaal hier te sien vanoggend, en die ouens wat gelike het, en wat achter die skerms aan die gang is, baie welkom vir julle vanoggend. So vanoggend is my vraag, wat is jou one-liner? Wat is die een ding wat jy in die Bybel onthou, wat jy baie keer gebruik as my one-liner, of as jou one-liner? En daar is een keer wat ek al baie mense gehoor het gebruik, het daar een wat sê, die wat eerste sal laaste wees, en die wat laaste sal eerste wees. Het jy al so iets gehoor daarvan? Ek weet nie, ek hoor graag, skryf my asseblief in die kommentaar, of daar een one-liner by jou is, wat by jou vaststeek. Iemand sê nou dat vir my, een one-liner, sy Afrikaanse woord, is kwinksla. Het jy al ooit van die woord gehoor? Kwinksla. Dis een one-liner in Engels. Maar nie te min, ons hoor baie keer van hierdie one-liners, nee. En Jesus het net so baie one-liners gehad in die Bybel. Hy het klomp goed gehad, en hy het treffende one-liners gehad, en treffende woorde gehad, wat mense laat dink het. Nou vandag, wanneer ek en jy een one-liner hoor, dan skryf ons het neer op ons status, op ons WhatsApp status, of ons post het op ons Facebook status, of ons Twitter accounts, maar iewers gebruik ons hierdie one-liners, wat kort en krachtig kort en krachtig is, wat vir my en jou iets beteken. Een van die goed wat Jesus al gebruik het, wat sê, bekeer julle, want die koninkryk van God is hier. Dis een one-liner wat Jesus al gebruik het. Soek eerst die koninkryk van God en alles sal vir jou gegee word. Dit is sulke type one-liners wat ons hoor. Nou vanoggend, wanneer ons praat oor one-liners, is die gedagte met een one-liner nie, dat dit net een mooi klinkende woorde is nie. Dit kan nie net mooi klinkende woorde of een goed voel versie wees, of iets wat net lekker is om op sociale media te wees nie. Jesus wil elke keer, wanneer daar een one-liner gegee is in die Bybel, wanneer daar een one-liner of een uitspraak gegee is, wil hy vir ons een ruim venster gee, wat vir ons een nieuwe wereld oopmaak. Elke keer wanneer Jesus een one-liner gebruik het, was het sy taak gewees, dat ons iets van God se nuwe wêreld kan sien, wat hy vir ons bestem het. Jesus wil elke keer vir ons sê, dat ons nader aan hom beweeg. Elke keer is hierdie woorde uitnodiging, om vers en anders te kan dink, oor God en oor die lewe. Hierdie maak het ek en jy elke keer, wanneer ons een one-liner raak lees, wanneer ons een one-liner hoor, van Jesus of uit die Bybel uit, is dit iets wat ons nader laat beweeg, aan verhouding met God. Jesus wil hy dat ek en jy anders na hierdie lewe kyk. Jesus wil hy dat ons na hierdie wêreld kyk deur sy oë. Daarom wil ek jou uitnooi, dat wanneer jy Bybel lees, en wanneer jy highlight, en wanneer jy jou Bybelstudie doen, highlight en skryf neer hierdie one-liners, en laat toe dat jou perspektief verander word. Laat toe dat jy vir 'n oomblik in hierdie nuwe wêreld inkyk, wat Jesus keer op keer vir ons oopmaak. Matteus 10 vers 39 is een van hierdie one-liners wat sê, hy wat sy lewe wil behou, sal het verloor, en hy wat sy lewe terwille van my verloor, sal dit vind. Mag jy hierdie venster wat Jesus vir my en jou oopmaak, mag dit lewensveranderend wees vir jou, mag dit vir jou vars idees, vars gedagtes, vars perspektiewe bring, sodat hier waar ek en jou nou lewe, dat ons deel van sy koninkryk kan wees. Vriende, mag julle een heerlike maandag hê. Mag jy met jou goed gaan daar waar jy is, mag jy sy vrede en sy guns beleef, en hierdie week wat vir jou voorlê, mag loudsharing nie the talk of the town wees nie, maar mag jy vrede en perspektief bring in alles wat jy doen. Vrede vir jou, ons sien vir julle weer môre oggend, mits loudsharing nie ons kry nie,
Môre, ons sien vir julle weer môre oggend, selfde tyd, selfde plek. Vrede vir julle, lekker dag, lekker maandag.